Right, ons is vandag hier in Bethal, een van die groot goeters wat mense altyd oorwonder is. Daar is hier die nuwe stroper op die mark, is jou stripperstroper. Dis bietjie anders as jou flexietafel. En ons gaan bietjie met Peer gesels wat hierdie tafel nou al 'n hele ruk het. En ons gaan bietjie hoor maar wat maak hom anders, wat maak hom beter, hoekom moet jy dit kry? So kom ons luister 'n bietjie in. Hallo Peer, hoe gaan dit? Goed, doe jy? Goed, dankie. So kom ons begin maar eers deur te vertel, kyk nou 'n bietjie hier na jou lande en jou alles. Waarmee boer julle hier in Bethal se wêreld waar die kudu sommer leer swem? Ja, wel ek plant mielies en tef wat ek beskou as my grasgewas en dan sonneblom en sojas ook wat ek nou as die breëblaar beskou. Okay. Iets waarop ek graag wil fokus is die tef. Dit is nou maar juist waarvoor jy hierdie nuwe Shellbond tafel gekoop het. So verduidelik my 'n bietjie, hoe het jou operasie gelyk voordat jy hierdie Shellbond tafel gekry het? Ek raai jy het 'n gewone flexietafel gebruik. Verduidelik my 'n bietjie deur die proses. Ja, so ek het altyd met 'n gewone soja tafel probeer stroop. Dit werk. Dit gaan net baie stadig en ek plant al hoe meer tef. So ja, dit werk. Dit is lekker want jy kan agter die stroper net reguit gaan baal amper. Maar met die Shellbond doen dit net baie vinniger. Waar ek 2 km/h met 'n gewone tafel stroop, doen ek nou 8 tot 10 km/h met 'n Shellbond. So ek kan baie meer hektare op 'n dag doen. Ek moet maar net agterna dan self gaan sny weer en gaan baal. Maar nog steeds jou opbrengs dink ek is beter. In terme van opbrengs, ek raai jy kan vroeër stroop as dit kom by die Shellbond tafel, so jy kry meer van die saad deur. Ja. En iets wat vir my interessant is, verduidelik vir my 'n bietjie hoe werk hy, want ek weet jou standaard stroper sny basies jou gewas af en hy verwerk hom deur die stroper, maar hierdie Shellbond tafel gaan en hy strip amper half die saad af. Dis mos hoekom hulle hom 'n stripper noem. Verduidelik my 'n bietjie meer van daai proses. Ja, so hy het sê maar 'n pyp met 'n klomp honderde duisende vingertjies aan wat na die stroper se kant toe draai met 'n baie groot spoed. En hy tel die gras op tot wat hy lê ook en hy slaan net die grashalms basies slaan hy en haal net die saad af. So die gras kom niks oor nie, ek strip net die saad af. Die stroper, die saad gaan tank toe en die grashalmpies wat hier en daar gaan agter by die stroper uit. En dis hoekom hy soveel vinniger kan stroop, want dit is nie alle volume wat hierdie stroper gaan nie. Dis net die saad basies wat tank toe gaan en 'n klein bietjie grashalmpies wat hy agteruit spoeg. Maar 'n konvensionele stroper, weet, al hy gras moet vat. Dis hoekom ons draai 'n stroper vas 2 keer 'n dag, jy weet, en hierdie jaar het ek baie tef gestroop wat ek nie sou gestroop het met 'n gewone tafel nie, want dis net te veel reën, die gras is te nat. Gewone tafel kan nie in daai groen gras loop nie, dan loop die Shellbond tafel. Iets wat ek nou wel gesien het, ek het nou voor die tyd dat ek 'n bietjie daar in 'n man se land gaan kyk nou hoe hy stroop. Wat vir my interessant is selfs al lê jou tef redelik plat op die grond, tel hy hom nogal mooi op. En dit maak dit ook seker vir jou makliker, veral met die reën en die goeie wat jy nou gehad het om nog steeds in die lande in te kom en te kan stroop. Ja, dit is al die reën en goed wat gemaak het dat die tef so plat lê. Nou kan 'n gewone tafel eintlik nie meer die job doen nie, maar die Shellbond kan nog optel. Hy kan nog optel. En as die gras plat lê, dan lê die saad ook maar nog daar plat. Weet, so ons wen. Waar jy gewoon normale stroper baie van die gras so gemis het, jy weet. Iets wat jy nou genoem het wat vir my uitgestaan het as die volume produk wat deur die stroper op die einde van die dag moet gaan. Hoe verbeter dit jou brandstofverbruik op die einde van die dag? Ja, ek weet nie, ek het nie so mooi uitgewerk nie, maar as dit moet 'n moeëse verskil wees. Ek wil die stroper voel nie eintlik die tef nou nie, maar waar hy gebrul het, jy weet, met gras. Want al daai tonne gras moet deur die pens gaan of deur die masjien gaan en nou is dit net die saad, jy weet. So nee, brandstofverbruik sal definitief beter wees. Jy doen meer hektare op 'n dag. Jy stroop meer saad op 'n dag. Jou saadmonster is skoner. Jy sif jou saad makliker skoon. Dit word makliker droog in die stoor. Ek weet dat dit klomp voordele. En hoekom ek hom ook gekoop het is ek plant deesdae klomp haver ook, want ek probeer cover crops mee oor my soja en goed saai. So die stripheader gaan daar ook werk. So nou werk jy met tef en dan gaan hy later werk met haver ook. So nee, ek gaan hom vir 'n paar goed gebruik. So wat ek basies op afkom is, hierdie ding het ongelooflike baie voordele, maar wat is die nadele van hierdie tafel? Wat is die een ding wat jy sou sê, wat hom nie hinder nie, maar wat hom bietjie anders maak as jou standaard flexietafel het? Nou 'n bietjie daaraan geraak van jy moet na die tyd met jy eers deurgaan en hark voordat jy kan bal. Verduidelik my 'n bietjie daaroor. Ja, so 'n gewone tafel, gewone flextafel, gaan al die materiaal klaar kort gesny deur die stroper en jy kan agter net gaan basies bal, waar nou moet ek nog sny agterna. So ek moet gaan sny met 'n tolsnyer, dan moet ek dit hark, dan moet ek dit baal. So 'n bietjie meer diesel weer wat daar gebruik word. So ek dink die diesel kan mekaar dalk uitkanselleer. Hierdie jaar het ek baie gras verloor
wat ek nooit kon baal nie. Ek het hulle gesny, dan vang die reën ons. Ek het windrye wat nou nog nat gereën lê. Maar ten minste is hulle gestroop. So ek kon meer hektare stroop. As ek dit met 'n gewone tafel moes doen, het ek dalk baie meer tefsaad verloor, want die reën het ons gevang en ek is 80% deurgestroop in die Selborne. Maar baie gras is ongelukkig nog daar. Maar is nie 'n slegte ding nie, ons het mos vee, so ons sal die gras weer benut. Ja, op die einde van die dag, dis beter as jy kan stroopers wat al daai goeders net so op die land gaan loop vrek. Ek weet ook Tenniskop Agri, as ek dit reg het, voer hierdie produk in van Engeland af. Wat is die diens wat jy van hulle af gekry het rakende hierdie produk? Ek weet dit is 'n redelike unieke ding op die mark. Hoe is hulle bystand? Verduidelik my 'n bietjie meer daaroor. Man, ja, ek het eintlik gesearch vir Selborne tafels, want daar is nie tweedehands is nie, jy sukkel, jy gaan af om te kry. Ek het al lankal gehoor van die Selborne tafels. Die ouens wat dit het, wil dit nie verkoop nie. So search ek en toe kom ek af op Selborne, wat Tenniskop Agri wat dit invoer. En ek het kontak gemaak met hulle en ek het vir die ou gevra hoe en wat en hy het my goedkeur en ek moes dink 60% deposit gee. En ek het maar 'n bietjie geworry want ek ken hulle nie, maar ek het en toe kom die tafel en toe hier is toe laai hulle vir my af en toe kan ek agterna die laastes betaal en ja, so dit was eintlik 'n maklike transaksie. Ek moes ongelukkig net so 3 maande wag vir die tafel. Ek het nog geen parte nodig nie, dis 'n nuwe ding, so ek het nog niks nodig nie. Maar hulle is nou die invoerders, hulle beloof hulle het parte. So ons sal maar sien die dag as ons parte nodig het, of het hulle dit? Sover het ek nog nie nodig gehad nie. Ons is maar hier om raad te gee vir boere. So as jy nou, nadat jy geskuif het van jou flexietafel af oor in jou Selborne strippertafel in, wat is een stukkie raad wat jy aan 'n boer kan gee rakende hierdie ding? Man, ek dink die wiel is nou klaar ontwerp. Jy hoef nie om te gaan herontwerp nie. Ek het geflextafel, ek het platsnyers gekry van die Kaap af. Ek het sekelsnyer al gekoop en gesny. Ek het al die maniere al getraai. Hierdie is die beste een sover. Vir Tef. Dis 'n duur tafel. Maar ek bedoel, ek dink ek kan baie oorkom nie. So lande skoon is die klippe in nie, kan die tafel nie veel oorkom nie. En as jy nie groot onkruide het tussen die Tef nie, want hulle kan ook jou tafel seermaak. Maar ja, wat ek nou gesien het is die lepeltjies buig en jy buig hulle maar terug. Ek het nog niks gebreek nie. So maar die goed weer is maar soos yster, enige ding sal uitweer. Maar ek dink dit wat jy kry sal oor homself betaal. Dit was een ding wat ek wel oor gewonder het, is daai dimpeltjies wat nou so vinnig draai. As jy jou stroper nou te laag stel en hy tref die grond. So jy sê die probleem is nie so groot, jy kan hom net terugbuig en hy funksioneer weer redelik soos wat hy het. Ja, en dan ja, jy kan hom net terugbuig. En as hy breek, kan jy hom vervang. Weet die ouens verkoop die goed. Dink as hulle in sulke lengtes, is nou nie 1-1 nie. Die ander ding wat nogal ook nice is van die Selborne, ons soek nie eintlik grond in ons Tef nie. En die gewone tafels kan maklik grond optel. Hierdie tel moeiliker grond op. En ek bedoel, van grond sif jy nie uit die Tef uiteindelik nie. Dis dieselfde size. So ons soek net die saad. So jy kan hom bietjie hoër stel en jy kan net die saad amper vat. Hier en daar het ek 'n molshoop wat jy nie van weet nie, wat onder die gras is. En dan vang hy die molshoop en dan is daar wel 'n bietjie grond. Maar dis minder as wat met 'n konvensionele tafel, sal ek sê. Soos ou Pierre hierso sê, 'n mens hoef nie die wiel oor te gaan ontwerp nie, maar selfs al word die wiel ontwerp is 'n mens maar skepties. So op die einde van die dag, hierdie ding is nou getoets, hy is al gebruik, die voordele is daar, jy moet net besluit of dit by jou boerdery gaan inpas, maar ek het nog nie een boer gehoor kla oor hierdie ding nie. So linkie bo of hier onder vir Tenniskop Agri, en ook as jy 'n bietjie van Selborne wil uitvind, hulle sal ook hier iewers neergesit word. En ja, dit is Farm Space hier van Bethel wat gevloed het af oor en uit.